Hallo almal, in hierdie video gaan ek vir jou 'n bietjie verduidelik hoe werk vermenigvuldiging en vervanging in algebraïese uitdrukkings. Kom ons kyk gou na vermenigvuldiging van algebraïese uitdrukkings. Onthou 'n bietjie, enige term wat vermenigvuldig word met 1 bly dieselfde. Met ander woorde, as ek vir jou gee 2xy maal 1, dan is die antwoord 2xy. Enige term vermenigvuldig met 0, se antwoord is 0. As ek vir jou gee 2xy maal 0, dan is die antwoord 0. 'n Hakie beteken vermenigvuldig. So as ek nou vir jou gee xy maal xy. Nou is daar mos eksponentwette wat ter sprake kom. Onthou jy daardie wet? Dit was wet 1 wat sê indien die grondtalle dieselfde is en ons vermenigvuldig, dan tel ons eksponente bymekaar. Byvoorbeeld, as ek vir jou gee a kwadraat maal a tot die mag 3, dan is die grondtalle dieselfde, dus plus ons eksponente. 2 plus 3, dan word dit a tot die mag 5. Terug by ons sommetjie, dis nou xy maal xy. Dus is die grondtalle dieselfde in terme van x, ons gaan die eksponente bymekaar tel. En by y, want ons vermenigvuldig, want 'n hakie beteken vermenigvuldig, dus gaan dit wees xy maal xy word x kwadraat y kwadraat. Ek het in die terme van die eksponente bymekaar getel. 1 plus 1 is 2. Nou wanneer ons vervang, beteken dit dat ons 'n uitdrukking het soos hier 4x plus 2y met veranderlikes, en dan is daar vir elke veranderlike 'n getal of 'n waarde toegeken en ons gaan dit dan in vervang. En die geheim met vervanging is ons gebruik hakkies wanneer ons in vervang. Nou die eerste sommetjie sal jy sien is nou 4x plus 2y en die vraag is vervang vir x en y in die uitdrukking as x gelyk is aan 2 en y is gelyk aan min 3. So ons eerste uitdrukking 4x plus 2y. Nou gaan ons daar waar ons 'n x sien, 'n 2 vervang binne in 'n hakkie en plus 2 en waar ons die y sien binne in 'n hakkie min 3. En dan beteken 'n hakkie mos vermenigvuldiging. So jy gaan dan sê om daai sommetjie klaar te maak, 4 maal 2 is 8 en plus 2 maal min 3 is min 6 en 8 min 6 is 2. Die volgende sommetjie, minus x plus y kwadraat. Nou, jy los die minus buite en dan in 'n hakkie vervang jy 2. X se waarde is 2. Plus, en dan moenie dat die kwadraat jou afskrik nie. Hou net by die hele min 3 in 'n hakkie gekwadreer. Dan gaan jy sê, min maal 2 is min 2. En dan gaan jy hierso sê min 3 gekwadreer beteken min 3 maal min 3, wat dan plus 9 is. En dan min 2 plus 9 is 7. Die derde sommetjie hier, wat 'n mens doen, is voordat jy in vervang, gaan jy nou eers die distributiewe eienskap van vermenigvuldiging gebruik en jy gaan daardie 2 in vermenigvuldig. So dit word 2x min 8y. En nou gaan jy vervang en onthou hakkies. So in die x se plek gaan jy 2 sy waarde in vervang, minus 8 en in 'n hakkie in y se plek min 3. En dan 'n hakkie is maal, 2 maal 2 is 4 en dan hier gaan jy sê 'n min maal 'n min is 'n plus, 8 maal 3 is 24. En dan tel jy op, 4 plus 24 is 28. Voor ek aangaan, het jy al my video gelike? Het jy al subscribe? en jy kan sommer 'n kommentaar ook lewer. Kom ons kyk na nog 'n vervanging sommetjie. Die vraag sê, indien a se waarde min 2 is, vereenvoudig die uitdrukking. Nou goed, wat 'n mens doen voordat jy invervang, is jy gaan nou eers van daardie hakkie ontslae raak deur die a in te vermenigvuldig. Dan word dit 3a kwadraat minus 4a plus 5 ry saam. Nou kan jy invervang. So nou, oral waar jy 'n a sien, gaan jy min 2 vervang, maar jy gebruik hakkies. Dus word dit 3 hakkie min 2 se kwadraat, min 4 hakkie min 2, plus 5 ry saam. Hier moet jy nou baie versigtig wees. Nou gaan jy eers die magte moet doen. So jy gaan wag met die 3 en jy gaan sê min 2 gekwadreer is plus 4. In die volgende ene gaan jy sê 'n min maal 'n min is 'n plus 8 plus 5 ry saam. En nou kan jy net hier sê 3 maal 4 is 12 plus 8 plus 5 en as jy dit alles bymekaar tel, dan is die antwoord 25. In die volgende les gaan ek met jou slaggate in algebra verduidelik. Dis 'n baie belangrike video. Klik op die video in die linkerkantste hoek hierbo om jou direk soontoe te neem.